ander mense. Mense wat neutraal wil staan in hierdie vraag. Soos Pilatus wat heen en weer 'n eierdans wil uitvoer. Maar nog 'n dwaase keuse. Want as jy maak soos Pilatus, dan erken jy vir Jesus. Maar jy moet die wêreld ook gelukkig hou. Jy volg Jesus, maar jy hou daardie afstand, wat hy net nie te naby aan jou moet kom nie. Jy aanbid hom, maar net nie te veel nie. Soos wat eendag iemand vir my gesê het, waar ver in die Vrystaat. Hy hou maar so tussenin, want as hy bid, dan kom die haal en skaan sy koring weg. As hy nie bid, het hy ander moeilikheid. Jy aanbid die Here. Jy volg hom. Net totdat jy 'n definitiewe keuse moet maak. Dan word hy maar eintlik vir jou verleentheid. Ja, die Here is eintlik vir jou hierdie stelling verhouding wat jy aan het. Totdat hy lig kom, dan is jy skaam daaroor. Dan wil jy hom liever nie meer ken nie. Pilatus gebeur. Uiteindelik het hy vir Jesus van hom af weggestoot en het hom oorgelewer om gekruisig te word. Daar was 'n legende wat lei dat hy kort na Jesus se kruisiging in ongunst geval het met die keiser, dat hy as goewerneur ontslaan is en dat hy 'n swerwer geword het. Nergens rus kon vind. Is hierdie legende nie ook maar 'n verwoording van die waarheid? As jy teenoor die troon van Jesus wil staan, dan word jy 'n swerwer. 'N mens wat nêrens rus kan vind nie. Ek sien gaan ek met die lidmate in haar kerk wat nie vir of teen Jesus wil kies nie. Jy probeer daardie balans toe uitmeet. Probeer 'n balans vind tussen reg en verkeerd. Aan die dwaal soeke rond. En uiteindelik word jou Here uitverkoop. Want hierdie wêreld met sy verleidelikheid is tog so aanloklik, baie meer as Christus wat voor jou kom staan en jou gewete aanspreek. Christus wat voor jou kom staan en sê jy moet moeilike keuses maak. Na die keuses waar jy jouself moet verloor, jou kruis moet opneem en hom moet volg. Dis is daar nog mense wat die Here hulle aanhanger maak. Oral waar jy kom in die openbaar sal hom loof en prys. Dan sê dank die Here. Hulle gaan kerk toe en sing uit volle bors om sy lof te besing. Hulle bring hulle kinders aan die katekese toe. Maar dan, wat gebeur dan? Hulle gaan huis toe en skree op mekaar. Hulle vloek op mekaar. Hulle is ongeduldig, kry woedebuie, pleeg ekbreuk. Hulle oordeel mekaar. Hulle steek kwaad. En saai skeuring. Jy weet jy is so vals. Hulle gee so bitter smaak in die wêreld af, dat mense sê, man, ek wil nie 'n Christen wees, as 'n Christen soos hulle is nie. Want hoe kan mense sê, wat Jesus hulle verlosser noem, hoe kan hulle so optree? Wat moet ek dan doen met Jesus, wat Christus genoem word? Mense sê, gelukkig is jy, as jy Jesus Christus aanneem, as jy verlosser, want vir jou is hy meer as iemand wat bewonder moet word. Vir hy, vir hom, vir jou is hy die geneesheer van jou lewe. Hy maak jou gesond en heel. Hy is die leermeester wat jy die pad van geregtigheid en liefde leer loop. Jou is hy die een wat sondaars losgekoop het met sy kosbare bloed. Hy is die koning van jou hart
wat jou lewe gee. En gelukkig is jy sondaar wat jouself in Christus neerwerp. En sonde bely en bid om genade. Want sy deurboorde hande neem jou en help jou op. Laat jou opstaan in die stof. En jy vind rus vir hom. Sy bloed het oor jou sondige lewe gevloei en het gereinig. Hy het jou teruggelei aan jou vaderhuis. Dan gelukkig is jy wat Jesus kies om saam met jou op jou lewenspad te gaan. Dit is jy wat aan jou eggenoot kan gaan en sê, vergewe my, want Christus het my vergewe. Dit is jy wat kan sê, ek kan nie begin lewe, want die Here het my nie gemaak. Ek kan dit wat agter is, los en vorentoe kyk. Dit is jy wat kan sê, ek vergewe jou, want ek om myself in Christus vergewe. Jesus Christus loop as lewensvriend. En hy is pad saam met jou. En wanneer jy ter wille van hom vernederig gewerk moet word, dan volg jy hom. Wanneer jy moet kies waarvoor hy staan, dan doen jy dit sonder voorbehou. Ja, dan doen jy nie Jesus Pilatus, wat aan die traal wil staan. Weet jy, die Here staan nou voor jou. En jy moet kies watter pad jy moet loop. Die vraag is net, wat maak jy met Jesus Christus? Want dit is 'n lewensvraag. Dit is 'n ewigheidsvraag. Vraag wat op enige lewensterrein voor jou te staan kom. En wat jy nie kan vermy nie. Amen.